Hallo maatjies, welkom by Tannie Belinda se Oranje Bank stories. So Tannie hoop julle is vreeslik opgewonde om na die volgende storie te luister. Maar voor Tannie dit vir julle vertel, het Tannie ook hierdie vir my dogtertjie geleer en ek hoop julle mamma het hierdie ook vir julle geleer. En dit gaan so: Duimpie, Duimpie se maat, Lange Raad, Villa Floy en Piepie die kooi. Ek onthou Tannie se dogter het altyd gelag as Tannie gesê het Piepie in die kooi. So wees gemaklik maatjies, lê agteroor, lê op die bank, lê op die vloer. Maar die belangrikste is, maak julle oortjies waawyd oop, want Tannie soek al julle aandag by hierdie oulike storie. En die storie se naam is, of course, Klein Duimpie. So kom Tannie lees vir julle hierdie storie. Hierdie storie gaan oor Thomas, sy vrou Eve, Merlin die towenaar, 'n kraai, koning Arthur, 'n vis en natuurlik Klein Duimpie. Thomas wil baie baie graag 'n seun hê, al is hy nie groter as my duim nie, en sy vrou Eve ook. Ek sal na Merlin die towenaar gaan, sê Eve. Ons wil so graag 'n seun hê, sê sy vir Merlin, al is hy nie groter as my duim nie. Merlin lag, nie groter as jou duim nie, sê hy, dan sal jou wens waar word. Jou, waarlik, Eve het toe 'n piepklein ou baba seentjie en hy's niks groter as haar duim nie. Kom ons noem hom Klein Duimpie. Kyk net hoe klein maatjies. Eve maak vir Klein Duimpie 'n spinnerakhemp, 'n wollerige broek, appelskilskoene en 'n eikeblaarhoed. Hy is gesond en gelukkig, maar hy word nie groter nie. Een oggend maak Eve broodrolletjies om by die mark te gaan verkoop. Sy kan Klein Duimpie nêrens vind nie, dus gaan sy maar alleen mark toe. 'n Lang man koop 'n broodrolletjie. Hy breek dit oop om te eet en skrik hom boeglam. Asseblief, asseblief, moenie my eet nie. Eve snak na asem. Sy was Klein Duimpie skoon en gee hom 'n soen. Die volgende dag neem sy Klein Duimpie saam toe sy die koeie gaan melk. Sy sit hom veilig op 'n distel neer, maar koeie hou van distels. Duimpie, waar is jy? Roep sy ma verskrik. Sy sien hom nêrens nie. 'n Koei breek 'n wind op en Klein Duimpie val uit haar bek. Eve was haar seun weer en gee hom 'n soen. 'n Week later gaan Klein Duimpie saam met sy pa lande saai. Wees versigtig, Klein Duimpie, sê sy mamma. Ja, ma, ek sal oukei wees. En daar is Duimpie op die perd se kop. Jy kan 'n voëlverskrikker wees, sê Thomas. Staan regop en swaai jou arms. Maar die kraai is nie bang vir Klein Duimpie nie. Skoert, sê Klein Duimpie. Een kraai duik af, raap Klein Duimpie op en vlieg weg. Oh no! Klein Duimpie wriemel en wikkel, los my uit. Hy spartel so woes dat die kraai hom laat val. Hy val onder toe, af en af, binne in die meer, plas. 'n Groot vis swem nader en sluk Klein Duimpie in. Kort daarna vang 'n visserman die vis. Daardie aand word die vis vir koning Arthur opgedien. Die koning skrik om asval. Asseblief, asseblief, moenie my eet nie, sê die koning. Koning Arthur hou van Klein Duimpie. Kyk hoe goed kan ek ertjies gooi. En die koning ging en die prinsesse ook. Ek wen altyd met wegkruipertjie. Want hy is so klein maatjies, ek dink hulle vat baie lank om vir Klein Duimpie te soek. Selfs die groot dapper ridder hou van Klein Duimpie. Ek kan 'n draak met een swaard weeg verslaan. Ek sal jou ook 'n ridder maak, sê die koning. Jy moet nuwe klere en jou eie perd kry. Die dapper Sir Duimpie jag spinnekoppe en storm agter naaldekokers aan. Hy maak los blomblare bymekaar en red motte wat verdrink. Die koning nooi Duimpie om vir altyd daar te bly. Ek sal baie daarvan hou, sê Klein Duimpie, maar ek moet eers huis toe gaan. My ma sal bekommerd raak. Natuurlik, sê die koning, en jy moet 'n geskenk van my af saamneem. Hy wys vir Klein Duimpie sy skatkamer. Kies enigiets wat jy wil. Kyk al daai skatte, maatjies. Klein Duimpie vertrek met 'n blink goue muntstuk. Wees versigtig, Klein Duimpie, sê die koning ging. Ja, dankie, ek sal oukei wees, sê Klein Duimpie. Duimpie, roep Yves bly uit. Is dit regtig jy, vra Thomas. Ja, dis ek, antwoord Klein Duimpie, en ek is nou Sir Duimpie. Ek het 'n geskenk van die koning saamgebring. Sy ouers was so bly om vir Klein Duimpie te sien. Klein Duimpie vertel sy ouers van al sy avonture. Ek is die koning se hoofertjiegooier, sê hy, en die koning ging sy blomblaar versamelaar. Ons is trots op jou, sê sy pappa Thomas. Die volgende oggend gaan Klein Duimpie terug kasteel toe. Wees versigtig, Klein Duimpie, roep sy ma agterna. Moenie bekommerd wees nie, ma. Ek sal oukei wees, antwoord hy. En hy was. En daar vertrek Klein Duimpie. Fluit, fluit, die storie is uit. So Tannie hoop julle het hierdie storie baie, baie geniet. So Tannie gaan vir julle taak gee. Julle kan vir Tannie 'n prentjie teken van Klein Duimpie waar hy veg met sy swaard, of waar die vis hom ingesluk het, of waar Klein Duimpie bo op die perd se kop is, of waar Klein Duimpie in die broodrolletjie is. Julle kan julle imagination gebruik en vir Tannie teken net wat julle wil. So Tannie is so opgewonde om julle prentjies te kry. So vra vir mamma, pappa, ouma of ouma om julle prentjies vir Tannie te WhatsApp. Ek gaan my nommer hierso vir julle plaas en dan gaan Tannie dit ook met trots met almal deel op Tannie se kanaal. So maatjies, onthou, stories wag altyd op die Oranje Bank. Bye bye.